Vanaand se VeldFokus is vol astrantheid. Met 'n vlakvark familie wat ons wys dat selfs die wildste gediertes die skrik op die lyf gejaag kan word. En jong olifante oefen hulle indrukwekkendste intimidasie manoeuvres, maar nie heeltemal met die gewenste resultate nie. Hallo en baie welkom by hierdie week se episode van Natuurlewe Betowering, waar jy al jou beste oomblikke wat op kamera vasgevang is met die land kan deel. Nou as jy 'n gereelde kyker is, sal jy weet dat ek almal aanhoudend aanmoedig om altyd hulle kameras gereed te hou vir enige onverwagte verrassings. Wel, dit lyk of Koos Fourie presies dit gedoen het en hy is ordentlik beloon. Koos se kamera was gefokus op 'n vlakvarkfamilie wat besig was om oor 'n pad in die Kreerwildtuin te stap. En net toe hy begin foto's neem van wat hy gedink het nou niks vreeslik uitsonderliks is nie, spring 'n groot luiperdmannetjie onverwags uit die bosse uit en gryp een van die klein varkies aan die agterkant van sy nek. Dit lyk of dit neusie verby is vir die arme varkie, maar die luiperd hou nie rekening met die ma-vark se dapperheid nie. Sy storm verwoed in vir die reddingspoging. Hierdie foto wys net hoe atleties hierdie katte regtig is, soos wat hy deur die lug bolle makiesie slaan met sy prooi nog steeds in sy kake. Maar moenie 'n vlakvark sog vlak kyk nie. En die luiperd het geen ander keuse as om sy greep te laat vaar om haar skerp slagtande vry te spring nie. 'n Breekdeel van 'n sekonde is al wat nodig is vir die varkie om sterkie orent te laat spaander. Wat 'n dapper vlakvark maak. Wanneer dit by astrantheid kom, kan min diere by 'n baba olifantjie se groot meneer houding kers vashou. En hierdie klein enetjie wat Graham Mitchell afgeneem het, is geen uitsondering nie. Aangemoedig deur die teenwoordigheid van 'n bietjie ouer neefie, storm die kalfie op die kamera af en vertoon al sy beste olifant drama vaardighede. Dis so oulik om dop te hou dat al is hierdie maar 'n oefenlopie deur 'n bloedjong ouetjie, is al die instinktiewe aksies klaar in plek, soos die voet wat swaai en die oopgespreide ore. Maar sy onsekerheid dryf hom terug na sy ouer familielid vir 'n bietjie ondersteuning. En hy haal sy frustrasies op 'n jong boompie uit wat gerieflik by die rand is. Die ouer kalf lyk of hy hierdie woede-uitbarsting aanmoedig en gee hom so 'n bietjie ondersteuning met die volgende poging. Na 'n kort onderbreking vir 'n versnapering langs pad, gee die ouer kalf vir hom 'n lesie oor die korrekte manier om die grond te gaffel. Weereens kan dit soos 'n speelietjie lyk, maar dis gedrag wat deur uitgegroeide volwasse olifante gebruik word om potensiële vyande dood te maak. En sal eendag 'n vreesaanjaende krag vertoon wees. Die klein kalfie lyk of hy nie sy entoesiasme kan beteël nie. En as hy dan in sy enorme ma se skaduwee staan, kan ons sien hoe hy oorloop van geesdrif. Veilig in die wete dat niks in die wêreld hom kan skade berokken terwyl sy aan sy sy is nie. Sy ma staan verdraagsaam en wag terwyl die kalf nog een demonstrasie van sy krag gee, voor Graham besluit dat die koe se geduld liewer nie beproef moet word nie. En hy beweeg aan. Wat 'n lekker video wat demonstreer hoe olifante van mekaar leer, asook die sterk familiebande tussen troplede. Het jy geweet as olifante 'n waarskuwingsstormloop uitvoer, sal hulle hulle ore oopsprei en dikwels hulle slurpe oplig om groter te lyk. As die stormloop ernstig geraak, sal hulle gewoonlik hulle slurpe onder hulle kenne insteek en hulle ore plat teen hulle koppe hou. Daar is nie eintlik iets soos 'n skynaanval of 'n mock charge nie, want 'n stormloop kan enige oomblik van 'n waarskuwing na 'n direkte aanval oorgaan. Op 'n heel ander tema. Kyk nou hierdie pragtige breekop arend wat Pam van Heerden by 'n watergat in die Kreerwildtuin afgeneem het. Na 'n rukkie sluit die arend se maat by hom aan. Onder normale omstandighede maak hulle meestal op hulle prooi staat vir vog. Maar miskien weens die baie droë omstandighede kom soek hulle nou lafenis by hulle plaaslike watergat. In 'n baie besonderse oomblik sien ons presies hoe breekop arende paar. Met hulle bevolking wat besig is om in Suid-Afrika te krimp tot minder as 600 paartjies, lyk dit of hulle getalle tot soveel as 60% in die afgelope paar jaar geval het. Ons hoop verseker dat hierdie paartjie 'n gesonde kuikentjie suksesvol sal grootmaak. Het jy geweet 'n breekop arend wyfie lê 'n enkele eier op 'n keer en maak daarom slegs 'n enkele kuikentjie op 'n keer groot. Daar word gereken dat een van die arend se kloue genoeg krag het
om 'n mens se arm te breek. Dankie dat jy hier was. Stuur al jou wille snaakse en fantastiese foto's na info@5050.co.za.